I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Just the sum of every high and every low. Remind me once again just who I am, because I need to know. I'm no longer a slave to fear.
Goedemorgen allemaal wat gekomen het. Voor die wat mij niet kennen, ik is Gerrit Grobler van Pretoria af en ik ga die dienst vandaag behartig. So, ja, ik wil net welkom sê aan allemaal wat in die saal is en allemaal wat in die lokale rondom is en wat buiten in die parkering zit en om en bij oor die 200 mensen wat nou al kyk op die internet. Welkom aan allemaal. Ek gaan die familiebrief lees en dan gaan ons saam sing. So, kom ons begin hier so. Een uitsonderlijke vrou, Margriet Viljoen Stapelberg, is gebore op 29 Oktober 1981. Haar lewe was een getuienis van Godse goedheid, guns en voorsiening. Haar onbaatzuchtige leven was een sprekende voorbeeld van haar dienstbare geest wat sy teenoor allemaal gehad het, wat paai met haar gekruis het. Op 13 Augustus 2020 het Margriet sy vleeslike lichaam gesterf, maar haar levende siel is bij ons Vader en bij ons Verlosser en Zaligmaker Jezus Christus, ons Koning, tot ons mekaar weer sien. Haar heengaan word diep betreur, die haar eggenoot, kinders, ouders, broers, zusters, familie en vrienden. Kom sing samen, die muziek het woorden op hier voorop. Searching
can hardly speak. Peace so unexplainable. I can hardly think as you call me. Deeper still as you call. Ek gaan net vir ons bid en dan lees ons saam die woord uit. So, Here Jesus, ons dankie vir die teenwoordigheid hier vandag. Ons dankie vir die goedheid, ons dankie vir die guns. Vader, ons vra dat U elke hart aanraak vandag. Heilige Gees, die vertrooster. Ons bid dat U vertroosting bring. Ons bid dat U die Gees om elkeen vou en elkeen sy hart vul met die vertroosting van die Heilige Gees. Dankie dat ons kan treur met mense wat hoop het in die opstanding in Christus. Dankie dat ons weet dat U goed is en dat U die dood oorwin het. In Jesus naam. Amen. Ek gaan 'n paar skrifte lees. Ek wil iets eenvoudig oorbring vandag, en ek bid dat dit julle harte sal raak. Ek gaan begin in Johannes 3 vers 16, die bekende skrifie, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So dis so eenvoudig soos om in Jesus Christus te glo, en die prys wat hy betaal het aan die kruis, te vertrou. Wat maak dat ons lewe ontvang vanuit die Gees. En daardie lewe wat in ons kom wanneer ons glo, wanneer ons die Heilige Gees ontvang, bly vir ewig in ons, dis 'n ewige lewe. Die oomblik wat ons glo, ontvang ons die lewe van Christus. Ons ontvang die Heilige Gees, en hy kom maak sy woning in ons harte. En sou ons liggaam iewers afsterf, lewe ons siel in Christus vir ewig. En ons het die belofte in Christus van die opstanding. Nou, ek wil verder lees in Johannes 5. Ek lees uit die Afrikaans 1953 vertaling. Vers 21 sê, want soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so maak ook die Seun lewend wie hy wil. Want die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die hele oordeel aan die Seun oorgegee,
zodat allemaal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie, eer nie die Vader wat hom gestuur het nie. Voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. So ons gaan oor uit die dood in die lewe deur die gees van Christus te ontvang, deur die woord van God oor die kruis van Jesus te glo. Wanneer ons glo, gaan ons oor van die dood tot die lewe. Voorwaar, ek sê vir julle, daar kom 'n uur, dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor en die wat gehoor het, sal lewe. So, hy verwys, daar is 'n verwysing na lewe op verskillende vlakke. En die lewe wat Jesus na verwys, is 'n lewe wat vanuit die Gees kom. En dis 'n lewe wat ons van binne af red buitentoe. So, ons hoor die woord van wat Jesus aan die kruis gedoen het. Ons maak ons harte oop vir sy woorde om ingang te vind en lewe te bring. Romeine 8 sê, selfs ons liggame wat dood is deur die sondeskuld. Ek is nie so seker wat die Afrikaans 53 sê nie. Maar ons gees word lewend gemaak deur die regverdigheid van God wat vrylik aan ons gegee word, deur geloof. En dan sê hy in vers 11, en as daai selfde gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, in ons woon, sal hy ons sterflike liggame verkoop. So hy red ons van binne af, buitentoe. Stap 1, in ons verhouding met God. Stap 1 om met die ewige lewe is glo in Jesus Christus. Die ewige lewe is nie 'n ding wat ons kry wanneer ons sterf nie. Die ewige lewe is iets wat ons kry wanneer ons in Jesus glo. Maar wanneer ons in Jesus glo, sterf die ou mens en ons word opgewek in 'n nuwe verhouding, in eenheid met Christus. Dis wat die doop ook van praat. Ons is begrawe in die water van die doop en opgewek tot 'n nuwe lewe in Christus. So ons pad saam met hom. Ons regverdigheid wat ons deur genade ontvang, kom deur eenvoudig te hoor en te glo. So, sou iemand se liggaam dan afsterwe, lewe hulle voort in Christus, omdat hulle reeds die lewe ontvang het. Hulle het reeds vanuit die dood oorgegaan tot in die lewe. Die lewe, die ewige lewe, is in die Seun van God. Die ewige lewe is in Christus. En as Christus in ons is, in ons in hom, het ons die ewige lewe ontvang. Johannes 5 sê in vers 39, Jesus praat met die fariseërs en die skrifgeleerdes. Hy sê, julle ondersoek die skrifte, omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het. En dit is die wat van my getuig. So die skrifte getuig van Jesus. Die skrifte, die letter van die skrifte, het geen lewe nie. Maar die skrifte getuig van die persoon. En die persoon is die een wat lewe gee. Hy sê, en julle wil nie na my kom om die lewe te hê nie. So hy praat nou spesifiek met mense wat hom verwerp het. En dan sê hy, maar ek ken julle dat julle die liefde van God nie in julle het nie. Maar die wat glo, die wat hom ontvang, ontvang die liefde van God in hulle. Romeine 5 vers 5 sê, die hoë beskaam nie, want die liefde van God is in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy vir ons gegee het. Goed, ek wil verder lees in 1 Johannes 5. Vers 10 sê, wie in die Seun van God glo, het die getuienis in homself.
Hy wat God nie glo nie, het hom tot leonaar gemaak, omdat hy die getuienis nie geglo het wat God aangaande sy seun getuig het nie. En dit is die getuienis, dat ons die ewige lewe gegee, dat hy ons die ewige lewe gegee het. Die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die seun van God. En dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets volgens sy wil vra. En as ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat wat ook al ons vra, ons bedes verkry want wat ons van hom gevra het. Wie die seun het, het die lewe. So almal wat Christus in hulle het, jy het, dit is 'n versekering wat die woord ons gee, jy het die ewige lewe in jou. Nou, hier is so baie mense wat kyk, hier is nou al hier by die amper 240 mense online, en hier is 'n klomp mense hier en kom eens kyk. Alright. Goed. Ek kan onmoontlik nie almal ken hier nie. Maar ek kan 'n uitnodiging gee. Dat elkeen wat nie verseker weet dat hy die seun ontvang het nie, die seun van God kan ontvang en die lewe ontvang. So kom ons buig net die hoofde. En elkeen net in sy hart, net in eerlikheid voor God. As jy wil seker maak dat jy die lewe van God ontvang, en dat jy die seun van God vandag in jou hart ontvang, bid net hierdie gebed saam met my, en die wat hom het, bid sommer saam om die ander te help. So ons Vader, ons dank u vir die goedheid, ons dank u dat u seun vir ons gegee het, so dat ons lewe kan ontvang. Here Jesus, dank u dat u lewe vir ons neergelê het aan die kruis, sodat ons vergifnis van sonde kan ontvang en sodat ons die ewige lewe kan ontvang. Ons ontvang vandag die ewige lewe. Dankie vir die goedheid en dankie vir die guns. Amen. Een ding wat ek van Margriet kan getuig is dat sy die woord in haar hart gehad het. Almal wat vra het, weet dit, sy het die ewige lewe. En sy lewe voort in Christus. Daar is geen twyfel by my, dat sy Christus het en in Christus lewe nie. So ek wil net 'n versekering gee vir almal wat vandag hier is. En dan, vir almal wat oorbly, vir almal wat gekom het, vir almal wie se lewens diep spore van Margriet in hulle lewens het. Die troos is in Christus. Hardloop na hom toe. As daar vraag is, ons verstaan nie alles nie, maar draai na hom toe. Hy is nie die vyand nie. Hy is die redder. Ek bid, en ek vra dat julle almal net saam met my bid ook, vir die Stapelberg gesin, maar vir die hele familie en al die vriende, almal wat seer het, maar vooral vir Pieter en die kinders. Ons bid dat die Here sy teenwoordigheid en sy goedheid en sy guns julle sal vashou en dat sy liefde net oor julle, net sy vlerke oor julle sal vou. Ons bid dat hy sy vertroosting bring deur die Heilige Gees. So ons stem almal saam hier. Ons staan saam met julle. En as julle enigiets nodig het sê net. Okay. So ons vertroue vir enigiets. Mens voel magteloos
as mens mense wil help, mens voel magteloos as mens sien iemand vir wie jy lief is ly. En iemand vir wie jy lief het, het pyn in hulle harte. Maar die Here Jesus is getrou. En wanneer ons tot hom bid, wys hy homself getrou. So ek vra vir julle asseblief, bid vir hulle. En staan rondom hulle. Hou hulle hande vas. Wees daar vir hulle. So, dit is die woord wat ek op my hart gehad het. Dat elkeen wat die seën het, die lewe van Christus, die getuienis van Christus in hom het. Ek wil hê ons moet nog een lied sing hierso. En dan gaan ons verder. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. The goodness
Kan ons dalk vir Gerda Swanepoel kry vir die huldeblyke? Goeiemôre. Ek is Pieter se tannie, Isabel se sussie. Ons is 'n groot gesin. Ons was 'n groot gesin. 7 kinders in die van 'n merwe kant. 4 boeties, 3 sussies. Ons is nou nog 4 oor. Maar as ek nou sê ons is 'n groot familie, dan sê ek nou ons is 'n groot familie. Ons is 75 na 80 wat aantree vir 'n kersete, vir 'n doop of vir 'n verjaarsdag. En ons doen moeite. Soos Piet en Margriet, en baie dankie daarvoor. Ek het nou gister in my lyf gevoel, hoe ver is die Bosveld van Katoe af? En menige maal het Margriet gepak, jylle en sy kon pak. Dan het sy gepak en gelaai. En ure afgesit Bosveld toe, vir 'n paar ure se kuier en weer terug. En dit het soveel waarde toevoeging gehad vir ons almal. Isabel, ek is die klein sussie, so Sain Johan het hulle nog altyd oor my ontferm. Hulle die 3 kinders, en ek het dit maar aanvaar as my kinders. Sandra is die oudste, die meeste pak gekry, die soetste. Kobus is die boelige een, die minste pak, hy moes baie meer pak gekry het. Pieter was die baba, ag, opgepiep jylle. Franco, hy was in die hoërskool, toe sy ma, toe ouma Bella hom nog in die bed gesit, en dan het hy geroep en gesê, kom maak my toe mama, en sy het dit gedoen, baba, baba. En die ergste is, toe mama kom, toe gaan mama aan, en sy bederf papa nog steeds so baie. So Pieter het, as ons het gaan vakanties hou, so 3 gesinne, die ons en my broer Piet en Isabel, en dit was ongelooflike tye. Van kinders wat vis, wat gaan krappe vang in die aand. Piet het naderhand in die hoërskool, het hy altyd van tyd tot tyd 'n meisie saamgebring. Hy was die enigste wat dit gewaag het. Was elke keer 'n ander meisie. En partij het makkeliker ingeskakel by die familie as ander. Hulle partij het ons die witte waks uit ons geïrriteer. Maar hulle was daar. En hy het dan weer aan 'n meisie en so aan. En toe bring hy die ou skaam enetjie. En toe kan hy sien, hy tot ruste gekom. Sy was nogal skaam hoor. Sy wou die eerste keer nie eens alleen badkamer toe gegaan het nie. En hulle het daar eindelijk aan haar iwiteit so uitgebuit, as Koompa het gesê, tot die eerste keer plaas toe gaan, hulle staan in wachtsessies. En haar wachtsessies van 2 tot 4. En sy was erg gespanne, maar sy was bereid om het te doen. So liefste Margriet, het in hierdie groot familie ingeskuif. Nou moet weet hier groot familie se tannies, wat hulle oë rol as kinders honger is, maar hulle wil nie eet nie. As hulle buitenkant rond hardloop en kaal voet en hulle trek die truie aan nie. En het 'n klomp oomies wat altyd lawe goed. Maar Margriet het ingekom, en sy het net
soos 'n prinses beweeg, haar ding gedoen, haar nie aan iemand gesteer nie, nie gesteer nie, maar sy het aan gang gegaan. Ek het gaan Google wat baie interessant is. Ek weet bou nog vir jyself vra hoekom Magriet Magriet genoem is, maar hulle sê Magrieta kom van die Hollandse afkomst af. En Magriet, die mense met Magriet, en dan sê ek nog altyd, ons leef ons name. Maar hoor nou, Magriet, sê Google, is iemand wat met die hart luister. Wat een aanvoeling het vir mense se emosies, sonder dat hulle praat. Wat alles sal gee vir die mense vir wie sy lief is. Wat uit haar pad uit gaan. Maar wat haar willekie het, en haar nie sommer laat omstoot nie. Klink het soos ons Magriet? Dit klink vir my soos ons Magriet. So dit was eintlik my wonderlik om te sien Magriet daar self gelewe. Nou kyk, Magriet wou eintlik net vir Pieter gehad het. Met die trouse in hierdie familie in. En nou mag een mens dalk dink in hierdie groot familie verdwyn een. Maar dit is toe glad nie so nie. En hierdie week het ek besef, en ek dink Pieter het ook besef, die ontsteltenis in die groot familie, want sy het spoorkies getrap in baie mense se harte. Ons groet vandag vir Magriet, maar sy is in ons harte in. En ek wil nou vir julle kindertjies sê, Frankie, julle moet nou voel net hier so, die ander het weer slaap, of voel hier so, Chantay, voel daar. Voel jy, as jy diep trek, dan voel jy jou hartjie klop, voel jy? Ja, nou die hartjie van jou het binnen in mama geklop, die eerste keer. En liewe Jesus het die hartjie laat klop, maar terselfde tyd, staan in Jesaja 46 vers 16, het hy jou naam geskryf. Hy het geskryf Franco, hy het geskryf Chantay, hy het geskryf Viljoen, hy het geskryf PG, en hy het gesê, julle name is in sy hand gegraveer. Nou graveer kan die mens nie uitveen nie, kan dit nie afwas nie, die sanitise goed kan dit nie afhaal nie, dis vir altyd daar. En mama het die eerste keer, het sy geweet van jou. So vir ons voel die tydlyn nie reg nie. Dit voel vir ons, mama moes so klomp goed kom doen het vir julle. Maar die Jesus het gesê, nee, dit wat mama moes doen, is reg. Sy was een en sy het baie na allemaal weer het. Sy het in haar kinders ingeleef. Sy het nie tyd gemors met ander dingetjies nie. Haar gesin was haar alles. Daarom is die tydlyn, al is het vir ons nie reg nie, is die tydlyn vir die Here reg. Almal gaan haar mis, die grootkeiers, die niggies wat slaai gemaak het, die grapjes wat ons gemaak het, toe PG op pad is en ek bietjie met Pieter praat, so sê hy, Tannie, my vrou kan goed kinders groot maak. En dit is so, sy het haar kinders goed groot gemaak. En vir die Here is dit goed genoeg. Magriet was 'n vergenoegde mens, dit wat sy gehad het, was vir haar genoeg, want sy het deur die Here geleef. En dit is in ons harte in vas, in een enkele gebeurtenis, het alles vir ons allemaal verander. Maar dit is nie waar, dat die organiese dood of die fisieke verdwyning van iemand haar uit ons lewe uithaal nie. Dis nie waar dat die wind, die tyd, haar gaan weg, die spore gaan toevee nie. Want is in vier prachtige kinders in, en is in ons harte in. Dit is so dat die koets van die dood rammel, en vat met 'n vreeslike lawaai, ons geliefdes van ons al weg, maar het vat hulle na Jesus toe. En dis soos die pastoor gesê het, ons het reeds die ewige lewe. Magriet het reeds die ewige lewe gehad, toe sy hier tussen ons gelewe het. Dit is ook waar ons, daar gaan nie meer, een telefoon oproep kom, en Magriet gaan vir Isabel of Isel sê, mama dit en dat nie. Daar gaan nie meer, een WhatsApp kom vir Pieter wat sê, onthou bykie, ons moet nog dit en dit doen nie. Dit is waar. En dit is diep en seer. Maar ons weet,
dat as het nie was, dat Jesus opgestaan het uit die dood nie, sou ons nie goed kon hanteer het nie. Ons sou nie vandag vir Magriet kon gegroet het, en vir mekaar dalk dingetjies vertel het waar ons glimlag, of waar ons huil nie, want die ondraagbare sou ondraaglik geblei het. As het nie waar was, dat as Jesus nie vir ons kon vertel het, van die lewe na die dood nie, dan sou ons nie hierdie goed kon hanteer het nie. Maar ons weet dat hy opgestaan het. Ons weet dat die wederopstanding van die liggaam is waar. Anders sou Christene oor eeuwe heen, en ons sou vandag dit nie kon oorleef het nie. Dit was ons regtig 'n besonderse tyd. As ons terugdink aan Kersfees 2019, was dit eintlik goue oomblikke. Ons het in hierdie jaar ook vir Helene afgegee. En is vir ons geslag wat die ouers is moeilik om jonges te sien gaan. Maar ons weet dat hulle aan Jesus Christus behoort. Pieter, jy weet die groter van die Merwe familie, treur saam met jou. Maar ek weet, salig is die wat hartseer is, vandag. Want ons weet, ons het iemand kosbaar verloor. Salig is ons wat huil, want ons weet, Jesus droog ons trane af. Salig is ons wat stikkend is en gebroken, want ons weet, die timmerman van Jesus sal ons regmaak. En ek is baie hartseer, maar ek treur, nie sonder hoop nie. Ons huil, maar ons weet, ons trane word afgedroog. Salig is hulle wat glo. Ons is gelukkig, want hou ons wat op die Here wag, ons sal hom sien. Kies, kan Willem Viljoen asseblief vorentoe kom? Dankie Gerrit. Môre almal. Al is dit 'n slegte rede om by mekaar te kom vandag, is dit lekker om julle almal te sien vanoggend. Die feit dat hier so baie van julle is, spreek boekdele oor hoeveel liefde daar was vir Magriet en hoeveel sy in die gemeenskap en vir ons allemaal beteken het. Ons is allemaal hier saam om die lewe van Magriet te vier vandag. En wat een besondere lewe was het nie. Sagge aard, sagte stem, maar wilskracht en deursettingsvermoe soos jy nog nooit gesien het nie. Altyd reg vir 'n nuwe avontuur en altyd vriendelik. Toe sy baie jonger was en gymnastiek tot die Olympiese vlak geneem het, onthou ek een van die gymnastiek kommentare en beskrywings van haar was dynamite in small packages. Is dit nie 'n goeie beskrywing nie? Miskien 'n small package, maar met 'n reuse hart. Daar is soveel herinneringe van kinderjare, te veel om op te noem of te onthou, maar van kleuterskool of kleuter tot jong gymnas, deur skool en universiteit gevlieg en uiteindelik 'n liefdevolle mama en wonderlike lewensmaat vir Pieter. Sy het werklik gelewe vir haar familie. Franco, Chantay, PG, Viljoen, julle mama was ongelooflik trots op julle. Daar het nie 'n maand verby gegaan waar ek nie foto's op my foon ontvang het, of het nou atletiek was of fietsry of gaan kamp of gejag. Sy het al die foto's aangestuur, sy was ongelooflik trots op julle en eindig lief vir julle. My gebed vir julle is dat julle altyd haar duidelik sal onthou en dat julle haar geaardheid, lus vir die lewe, voorbeeld en geloof sal nastreef. Pieter, vir jou wil ek dankie sê. Jy was Magriet se rots, haar anker,
voor die beste leven, geleenthede en die mooiste kinders gegee. Een goeie leven. Jij is een voorbeeld aan baie mans, hoe om vir sy vrou en familie een man te wees. Sy was baie lief en trots op jou. 1 Samuel 1 vers 27 gee ons seker die beste beskrywing, dat ons nie ons kinders besit nie, maar dat hulle deur God aan ons geleen word. Dit is ons verantwoordelikheid om hulle groot te maak, en dat hulle eendag na God sal terugkeer, en die liefde en lewe in Jesus aanvaar. Maar ek weet, deur na Magrietse lewe en voorbeeld te kyk, dat jy hierdie opdrag van God verstaan het, en dat jy die taak goed verrig het, en dat sy vandag saam met pa in die hemel kuier. Ek dink dis die moeilikste konsep vir ons om te begryp. Nie net met ons eie families nie, maar ook met ons vriende. Ons neem aan, hulle is onsin, dat ons saam met hulle sal uitword, en dat hulle altyd daar sal wees. Maar dis ongelukkig nie waar nie. Ons allemaal behoort aan God, en ons is hier op hierdie aarde vir 'n baie klein tydjie. Dit kan 5 jaar wees, dit kan 39 jaar wees, 80 as jy gelukkig is. Selfs al sien jy 90, dis 'n oogwink as jy het met die ewigheid hierna vergelyk. Baie van ons maak dan ook die fout om nie in die huidiglik te lewe nie. Ons dwaal op die verlede. Of hoeveel van ons lewe in die toekoms? Oor 5 jaar koop ek 'n huis. Ek is amper afgetree, dan travel ek. Ek sal volgende jaar daai vakansie vat. Ek sal môre vir my vrou sê ek is lief vir haar. Is dit nie al wat ons eintlik het nie? Net nou. Net hierdie oomblik. Nie een van ons is 'n môre beloof nie. Magriet se môre het nooit gekom nie. Wat kan jy nou in hierdie oomblik doen vandag om jou ewigheid te verander? Die Bybel sê in Romeine 10 vers 9 dat die enigste manier om die ewige lewe te ontvang is om met jou mond te bely dat Jesus koning is en met jou hart te glo dat God hom uit die dood gewek het. Let wel, dis die enigste manier. Dis nie deur kerk toe te gaan nie. Dis nie omdat jy nie te veel drink nie. Dis nie dat jy Bybel lees nie. Dis nie dat jy jou kinders laat bid nie. Dis nie omdat jy die dominee ken of ander mense elke dag help nie. Ek besef, Pastor Gerrit het vroeger die gebed gedoen. Maar ek wil vraag, as jy nie vandag 100% seker is dat jy en Magriet en ander geliefdes wat jy raak verloor het, enig in die hemel gaan sien nie, kom ons bid asseblief hardloop en herhaal na my. Ek gaan het in Engels bid, ek kon nie Afrikaanse weergawe kry nie, maar asseblief sê hardop na my. I believe in Jesus Christ, the Son of the Living God. I believe Jesus died for me and that he was buried and raised from the dead. Right now, I confess with my mouth that Jesus Christ is Lord of my life. I receive by faith eternal life into my spirit. Thank you, Lord, for saving my soul. I now have Jesus Christ living in me. I am saved, I am born again, I am a new creation. Amen. Magriet, dit is nie tot ziens nie, dit is totdat ons jou weer sien. Dankie allemaal. Baie dankie Pieter, Malon.
Goeiemôre almal. Voor ek my boodskapie gee, is daar twee boodskappe van vriende af. Ek gaan namens vriende ietsie sê oor Grieta. Maar hier's twee boodskappe wat nie in die begrafnisbrief kom het nie. Ek wil dit graag net vinnig voorlees. As ek reg is, is hierdie eenheid Nieu-Seeland uit. Liewe Franco, Chantay, PG en Viljoen, julle mama het julle lewens meer verryk as enige iemand wat ons ken in haar kort tyd op aarde. Sy het julle besonders lief gehad en op haar sagte, kalme manier julle gebring tot waar julle nou is. Sy was 'n besonderse ma. Ons weet dat sy sal voortleef deur julle lewens, en ons weet dat julle haar elke dag sal mis, maar weet dat sy lewe in julle. In julle harte, koester die herinneringe wat julle van haar het. Piet Magriet was ontsettend lief vir jou, woorde het ons nie, maar weet dat sy ook in jou en deur jou sal voortleef. Ons sal haar altyd onthou as die lachende, spontane, kortgat, wat haar alles vir haar man en kinders gegee het. Die wêreld staan nou stil, ou vriend, maar gebruik het om vrede te vind en leef voort in haar herinneringe. Magriet was 'n sagte, opregte mensie. Ons sal haar glimlag en sonskyn persoonlikheid altyd mis. Ons weet egter dat sy nou by ons Hemelse Vader is en dat sy wag op ons om ook tuis te kom. Liefde, Prof Gams, Merrin en gesin. En dan is daar nog 'n briefie wat ongelukkig nie in die begrafnisbrief gekom het nie, wat ek net wil voorlees. Magriet, beeldskoon van binne en van buite, sonder fiteriasies, eerlik en opreg, die vriendin by wie 'n vinnige koffie nooit korter as 'n 3 uur lange kuier vol lag en gesels was nie. By Magriet kon jy rustig op die gras sit en kuier, tussen partytjie koeldrank, koekkrummels, springkasteel en taai handjies. Jy kon lag en laf wees of jou diepste hartsgeheime met haar deel. Langs die sportveld was Magriet die mamma wie se koelbox vir al die maatjies oop was. Wanneer jy 'n pleister vir 'n stikkende knie nodig gehad het, of sonblok vir rooi gebrande wange, was dan die Magriet die een wat jou gehelp het. As die lewe vir jou te veel geraak het, was sy kalm en ferm. Eet die olifant stukkie vir stukkie, vriendin. My pa het my so geleer. Magriet, ons gaan jou so baie mis. Nee, ons verlang alreeds. Jy het vir ons 'n wonderlike voorbeeld gestel. En jy sal voortleef in elkeen van ons hart. Ons is so lief vir jou. Ek is gevra om namens vriende, die vriendekring, iets te sê. En ek het 'n paar notas gemaak om rigting te hou. En toe ek nou net daar sit, toe denk ek, Magriet en Pita, ken my seker die beste van almal in Kato, en ek sê so net, as sy gehoor het, ek het notas gemaak, haar kop geskud het, en so 'n bietjie gesmile het, want sy weet, ek gebruik die goed net vir die opstyg en vir die landing. Ek verloor partykeer wat binnein staan, maar dis omdat ek uit die hart uit praat, en ek wil eers sê, my brother, en julle prachtige kinders, ons harte is seer saam met julle. Ons het saam met julle seer, maar ons harte is ook seer vir julle. Maar dis nie 'n hopelose, verdwaalde seer nie. Dis, daar's hoop, en die hoop is Jesus Christus. En dan wil ek wil so vinnig 'n paar goedjies sê oor Magriet. Sy was baie klein, maar sy was 'n giant. In baie opsigte. Sy het nie klein spoortjies getrap waar sy geloop het nie, sy het diep spore getrap. Ek het die boodskappe gesien wat vriende van reg oor die wêreld vir haar gestuur het, en die trant is min of meer dieselfde. Ek hoef eintlik nie veel te sê nie, want almal ken haar. Sy was 'n maklike vriendin. As jy vergeet het om vir haar koffie te maak, het sy nie daar gesit, sy het self gaan koffie maak. Sy was 'n maklike vriendin. Sy was 'n maat vir baie mense. Maar haar grootste vriend was haar man. Hulle het die mooiste verhouding gehad. Dit was verstommend hoe, ek sien seker hoe lank hulle getroud was, maar dit is definitief langer as 12 jaar. Maar dit was verstommend hoe sy
haarself kon skeer vir elke kwinkslag wat haar man gegee het. Sy het hom skreeu snaaks gevind, net soos al sy ander vriende, na jare saam met hom. Dit het my, vir my nogal uitgestaan. Hoe goeie ma sy was, ons allemaal weet het. Sy het die vier beautifulste kinders gebring tot waar hulle vandag is. Sy het die fondasie in hulle geleen. Sy is een vrou met een leeuwaard. En sy het vreesloze kinders groot gemaakt. Hulle is bang vir niks. Hulle is nie bang om mondeling te praat nie. Hulle is nie bang om te gaan examen skryf nie. Hulle is nie bang om te gaan jaag nie. Hulle is nie bang om iets op hulle eie te doen nie. En meeste van dit, van die vreesloosheid het hulle behaag kry, want dit is precies hoe sy was. Ek dink partij daar moes Pieta bykie keer, want dis hoe Margriet was, sy was bang vir niks. Sy het hulle gevat en gesê, kom ek gaan wys jou, kom ons stap teen hierdie duin op. En as hulle gelyk het of hulle net die trampolien so aankyk, dan sy eerste opgeklim. Maar wat Margriet ook kon doen is, ons kon nachte lang oor die woord van die Here praat, of oor enige issue. Sy het nog een awesome kwaliteit gehad, en dit was om die een oomblik in een, noem het nou maar intellectuele gesprek, deel te neem en haar insette te gee, en die volgende oomblik is haar kind in die vertrekking kom, en kon sy onmiddellik op sy vlak met hom communikeer, en jy kan sien, daar is communicatie. Waar pa vaagweg bewus is, daar is ander levende wesens in sy huis. En dis enige goeie ma, maar Margriet het, hulle het voor ons oog groot geworden, en Margriet het hulle hanteer, en meeste van die tyd neer, as hulle mense gehad het, neer Pieter se hulp ingeroep. As jy weer sien, dan kom sy uit, dan is hulle of gebad, of kosse gee, of hulle slaap. Ander ding wat, toe ek die aanvanklike video kyk, Margriet het nie gesmile vir die kamera nie. Margriet het altyd gesmile. Die kamera het net gevang. Ons gaan haar mis. Ons gaan haar, as vriende gaan ons haar mis. Ek weet, kyk hoe baie mense kyk wereldwijd. Almal gaan haar mis. Maar ons gaan haar sien in elkeen van hierdie vier kinders. En in hulle kinders, en in hulle kinders, want die goedheid van God is ons in verduisende geslagte, en daai is deel van die goedheid van God. Ek ken hierdie kinders goed, en ek sien hulle ma al van kleins af in hulle, en hulle pa, maar ek weet, soos hulle gaan groter word, gaan ons dit al hoe meer en meer sien, en ek dank die Here daarvoor. En dan wil ek net afsluit deur te sê, ek dank die Here vir Margriet se lewe, en dat ons kon deel wees van dit, en ek bid dat hy ons sal help, om te kan op die regte manier ondersteuning gee waar dit nodig is, en van die pelle af, weet ek, kan ek vir jou sê, brother, ons is daar, ons kan nie altyd help nie, maar ons is daar, en jy kan op ons knoppie druk. Baie dankie. Baie dankie Pieter. Kobus, kan jy kom vir die bedankings asseblief? Goeiemiddag. Pieter het vir my gevra om vanmiddag die bedankings te doen, maar voor ek by die bedankings kom, wil ek net een kort briefie ook lees van een goeie vriend van Pieter en Margriet, wat nie kan wees nie, wat in die VSA is. Sir Edmund Hillary het geskryf, "I've always hated the danger part of climbing, and it's great to come down and again, it's great to come down again because it's safe. But there is something about building up a comradeship that I still believe is the greatest of all feats, and sharing in the danger with your company of peers is the intense effort, the giving of everything you've got,
is really a very pleasant sensation. Ek was baie verlig toe ek na 2 weke in die Himalayas terug in Kathmandu is. Ek het nog altyd geglo dat die pieke die beste plek is om oor die lewe te besin. Nou, mens sou dink dat die Kalahari maar 'n plat plek is. Maar net diskant Koerman kry jy die mees ongelooflike uitsig. Die Himalayas van die Noord-Kaap. Ek noem dit die Stapelberge. Ek het gereeld daar gaan afpak, daar by Pieter, Magriet, Franks, Shantykie, Viljoen en PG. Om by Gemsbokstraat in te trek, is soos vakantie. Laat aande na die braaivleis, onder die sterre met rooiwyn en musiek. Ons het gefilosofeer en gedroom. Min het verander, sedert die dae van Tarantaloekie. Die huis in Pretoria, waar ek en Pieter vir ons 'n bendekamer ingerig het, in die garage dak. Maar nou was daar 3 van ons. Om die kampvuur was dit besigheid en politiek, geloof en genade, jag en vakansie, die liefde en die lewe. My en Pieter se planne het meestal geen einde geken nie. Magriet met die geduld van Job kon aand na aand geamuseerd na ons ambisieuse skemas luister en het geweet, genadiglik,